Goeiemôre geseëndes, wat 'n voorreg om op hierdie eerste Sondag van 2021 met jou te kan gesels en ek wil jou eerstens 'n geseënde 21 toewens. Mag die Gees van God jou deurweek, jou planne, jou drome en mag hy vir jou uitbeweeg en jou in die volle waarheid lei. So belangrik dat die Heilige Gees jou in die volle waarheid sal lei. Nou ons tema vir hierdie jaar is dit is nie my werk nie. Nou ja, jy hoor reg, daar's 'n tikkie sarkasme daarbey wanneer ek sê dit is nie my werk nie, want ons as gelowiges het in baie opsigte het ons hierdie gesindheid aangeneem van maar dis nie my werk nie. Dis nie my werk om vir mense te vertel van Jesus nie. Dis nie my werk om mense in die gemeente te ondersteun en te versorg nie. Dis nie my werk om vir myself geestelik verantwoordelikheid te neem nie, want daar's 'n pastoor en ouderlinge en dis hulle plig, dis hulle taak om dit te doen en die hartseer is dat ons kom op so 'n plek dat ons almal blameer of rede soek by almal behalwe onsself omdat goed nie in ons lewens 'n plek is nie. Een van die beste verskonings wat ek nou al vir die laaste klompie jare vandat ek in die kerk is hoor, is dat ek het my beurt gehad, dis nou iemand anders se beurt. En weet jy wat? Nêrens in die Bybel kan ek dit vind dat die Here sê dat jy jou beurt gehad, jy kan nou maar rus nie. Inteendeel, die opdrag bly in die woord van die Here vir elke man en elke vrou om verantwoordelikheid te neem vir mekaar, om verantwoordelikheid te neem om die evangelie van Jesus aan ander te dra, om liefde uit te leef en om getuie vir Christus te wees. Wat nog te sê van in ons eie huise beheer te kan neem oor ons eie geestelike lewens, beheer te kan neem. En daarom wil ek vanoggend begin deur 'n stukkie gereedskap in jou hand te sit sodat dit jou kan toerus, sodat dit jou kan voorberei vir die pad wat vorentoe loop, sodat jy ten volle getuie kan wees, sodat jy ten volle gereed kan wees, sodat jy op die einde van die dag diensbaar in die hand van Jesus kan wees. Baie belangrik. Nou, ek wil volgens so 'n bietjie met jou gesels en as ek 'n tema aan die boodskap kan koppel, is dit weet wat kom. Weet wat kom. En ek wil vir jou 'n stukkie daar voorhou uit 2 Konings 6 vanaf vers 8 tot 23. Ek gaan dit nie nou deurlees nie, want dit is 'n lang gedeelte, gaan lees dit gerus deur. Maar in kort besluit die koning van Aram, hy wil die koning van Israel wil hy inneem, hy wil teen hom oorlog voer en hy gaan en hy slaan strategies 'n kampe op, want hy weet die koning van Israel beweeg gaan deur en dan kan hulle die koning van Israel dan op daardie manier kan hulle hom dan oorwin of oorweldig. Maar telke maal wanneer hierdie koning van Aram 'n sekere area gebruik om 'n kamp op te slaan, dan beweeg die koning op 'n ander plek verby. En hierdie koning van Aram raak later ongelukkig en hy begin sy manne te beskuldig. Hy sê vir hulle, iemand onder ons verklap wat hier gebeur, is 'n spioen wat vir die koning van Israel gaan vertel wat gebeur, is 'n verraaier wat ons planne bekend maak. En die manne sê vir hom, nee koning, dis nie een van ons nie, maar Israel het 'n profeet. En daardie profeet, koning, jy moet verstaan, daardie profeet weet wat jy in jou binnekamer spreek. Ek dink in vandag se terme sal ons sê daardie profeet lees ons mails, nê. Hy lees ons boodskappe. So hierdie profeet weet presies wat se planne jy smee en hy gaan en hy verklaar dit aan die koning van Israel. En hierdie koning van Aram sê wel, gaan soek hy profeet, gaan vang hom. Ek wil daai man by my hê sodat ons kan keer dat hy nie verder gaan. En verklap wat ons planne is nie. En die volgende oggend toe Elisa wakker word en hy en sy diensknegs staan buitekant toe, toe besef hulle maar hulle is omring deur die vyand. Hierdie vyand se mag is hier om hulle en hierdie vyande kom af na hulle toe om met hulle te praat, want hulle wil Elisa wil hulle in gevangenskap wegvat sodat hy nie kan aan die koning van Israel verklaar wat die koning van Aram doen nie. En terwyl hulle so nader kom toe raak hierdie diensknegs van Elisa benoud en hy sê vir Elisa, wat gaan ons nou doen? En Elisa sê, ag tog. Hy sê, Here, maak tog net hierdie diensknegt se oë op, want baie meer is by ons as hierdie vyand. En ons lees dat hierdie diensknegt se oë het oopgegaan. En toe sy oë oopgaan, toe sien hy die berg vol strydwaans van vuur rondom hulle en hy besef dat die Here het sy hemelse mag gestuur om hulle te help en soos wat die vyand nader kom,
bid jy aan, hy sê, Here, maak jy die ouens se oë toe, maak hulle blind, en met eens is daai hele leer wat gekom het om hom gevange te neem, is hulle blind. En Elisa sê vir hulle, julle is op die verkeerde plek, in die verkeerde dorp, kom ek neem julle na die regte plek toe, en hy neem hulle, na Samaria, daar na die koning toe, en toe hy in Samaria, daai vijand in Samaria ingebring het, toe bid hy, Here, maak hulle oë oop, en toe hierdie ouens kyk, toe hulle omring deur die Israeliese leer, hulle is in die middel van die stad, hulle kan nie uitkom nie, hulle is gevangenis van die koning van Israel, en onmiddellik vra die koning van Israel vir Elisa, wat moet ek doen, moet ek hulle doodmaak, sê net wat ons moet doen, en Elisa sê vir hom, nee, doe niks aan hierdie manne nie, maar gee hulle brood en water en stuur hulle terug na hulle koning toe. En hierdie koning van Israel doen precies wat Elisa sê, hy brei vir hulle feestmaal en hy sorg hierdie ouens, hy versorg hulle so mooi en hy stuur hulle terug na hulle koning toe. En ons lees dat toe hulle terugkom by die koning van Aram en vir hom sê wat gebeur het, toe maak hy sy troepe by mekaar en hy verlaat Israel en hy het nooit weer teen Israel gaan beklei nie. Daar die spesifieke koning, iets het in sy hart gebeur en hy het nooit weer gegaan om teen Israel te beklein nie, as gevolg van dit wat die koning van Israel teen sy manne gedoen het. Nou, wanneer ons hierdie gedeelte lees en ons dink aan die tyd waarin ons is, is daar 'n paar punte wat vir my uitstaan en hier's 5 spesifieke punte wat ek vandag so aan jou by jou wil raak en ek dink hierdie punte is goed waarmee ons vandag in dieselfde situasie sit as wat Elisa hier gesit het en daarom wil ek so by 'n paar punte stilstaan, by 5 punte spesifiek stilstaan, net om jou bietjie 'n gereedskap te gee in hierdie tyd waarin ons is, wat ons uit hierdie gedeelte kan leer vir die dag waarin ons is. En die eerste ding wat ek wil noem is, weet, jy het 'n vyand. Kind van God, weet, jy het 'n vyand. Ons lees daar in 2 Konings 6 vers 8, terwyl die koning van Aram besig was om oorlog te voer teen Israel, het hy met sy dienaars beraadslag en gesê, op die plek en die plek sal my laar staan. So, Israel het 'n vyand gehad en net so het ek en jy 'n vyand. En die woord van die Here sê vir ons baie duidelik, dat hierdie vyand is uit om my en jou te vernietig, omdat God ons lief het, omdat ek en jy gunsgenote, ek en jy kinders van God, omdat ek en jy geliefd is van die Heilige God is. Daarom wil die vyand ons vernietig. Waarskie, die woord ons in verskeie plekke, 1 Petrus 5 vers 8, wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu, en hy soek wie hy kan verslind. Efesiërs 6 vers 12, want julle worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die magte, die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Jesus waarsku ons, Johannes 10 vers 10, die dief het gekom te slag, te steel en te verwoes. So ek en jy het 'n vyand wat ons wil vernietig, wat teen ons wil staan. En daardie vyand kan verskillende vorms aanneem, verskeie vorms aanneem. Dit kan in terme van die bose wees wat iets oor ons pad bring. Dit kan in versoekings wees. Dit kan deur siekte wees. Dit kan deur finansies wees, geld wees. Dit kan selfs ons beste vriend, 'n boetie, 'n sissie, 'n man, 'n vrou, jou eie man, jou eie vrou wees, wat die bose kan gebruik om ons mee aan te val. So ek en jy moet besef in hierdie tyd waarin ons is, ons het 'n vyand. En dis nie rede om bang daarvoor te wees nie, ons moet net weet. Ons moet nie naïef gaan staan en sê, ag, ons is kindertjies van Jesus en ons gaan hemel toe en ons is op ons pad hemel toe nie. Dit werk nie. Ek en jy moet verstaan, ons het 'n vyand. Die tweede ding wat hier baie belangrik is dat ek en jy moet op ons hoede wees. Ja, jy is reg. Ek en jy moet op ons hoede wees, en daarmee sê ek nie, gaan soek 'n demoon agter elke bosie nie, nee, ek en jy moet wakker wees, soos wat Petrus vir ons sê, hier in 1 Petrus 5 vers 8, wees nugter en waaksaam. Ons moet dit weet. Nou wanneer ons gaan kyk in hierdie verhaal, en ons gaan lees net gou weer, wat daar gebeur het in 2 Konings 6 vers 10, hierdie koning van Israel, elke keer as hy deur Elisa gewaarsku is, het hy geluister wat Elisa gesê het, en ons lees daar in die laaste deel van hierdie vers, sê hy, en hy was daar op sy hoede, nie net eenmaal of tweemaal nie. So hierdie koning van Israel was totaal en al op sy hoede, want hy het geweet, daar is 'n vyand. Hy het geweet, die vyand wil teen hom kom staan. Hy wil hom kom aanval. En daarom moet ek en jy weet,
Ons moet op ons hoede wees, want die woord van die Here sê, dat die vijand doen homself voor, Satan doen homself voor, as een engel van die lig. Gaan lees dan 2 Korintiërs 11 vers 14. Paulus sê, geen wonder nie, want die Satan self verander hom in die engel van die lig. So ek en jy moet weet, ons moet op ons hoede wees, ons moet voorzichtig wees, want alles wat ons hoor is nie van die Here af nie. Baie goed wat ons hoor is mense, sy eie opinies, is mense sy eie gedagtes, is mense sy eie leringe, en ek wil vir jou sê, dis vals, en dit is nie net nou wat het so is, en teendeel die woord van die Here waarskie ons, dat in hierdie tyd sal daar baie valse leraars wees, baie mense wees, wat dink hulle hierdie antwoorde maar hulle het nie, en daarom is het so belangrijk, en ek wil het oorbeklemtoon, dat ek en jy op die leiding van die Heilige Gees sal staat maak, om ons te lei in hierdie tyd, om vast te hou aan die Heilige Gees, om hom te soek, sodat hy ons in die volle waarheid kan lei. Paulus kom en hy sê vir Timotheus, daarin 2 Timotheus 3 vers 14, sê vir hom, bly jy in wat jy geleer het, en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het. En ek wil jou ook aanmoedig vanoggend, bly in wat jy geleer het, hou vas aan die woord van God. Die derde punt, waarby ek wil stilstaan vanoggend, en hier is een ernstige punt, en dit is, die vijand kan op jou focus. Hoor mooi, die vijand kan op jou focus. Ons lees daar in 2 Koning 6 vers 13, hoe die koning van Aram vir sy mense sê, gaan kyk waar hy is, dat ek hom kan laat vang. Ek meen, hy koning het die hele Israel omteen te beklim, maar hy focus op Elisa. En weet jy wat, net so, omdat God jou lief het, omdat jy vir hom, vir die Here belangrijk is, omdat Jesus vir jou gesterf het aan die kruis, en jou sonde weggeneem het, jou vrygemaak het, is daar een vijand, wat op jou in focus, wat jou wil doodmaak, wat jou wil vernietig, wat wil hê dat jy moet val, wat wil hê jy moet bekommerd wees, wat wil hê jy moet vrees, wat jou geloof wil steel, hy gaan op jou in focus. Iemand sê nou die dag vir my, hoekom is dit so, dat die wereldse mense so min probleme het, want die persoon sê vir my, hulle as kinders van die Here wat die Here dien, het soveel uitdagings, maar hulle familie wat nie die Here dien nie, en wat sommer net roekeloos leef, hulle lewe loop so vlot, en daar die mense spot hulle en sê, julle gaan kerk toe, julle is Christen, en kyk hoe gaan dit met julle, wat sal God dien julle, en wie julle onmiddellik wat by my opgekom het is, wel die duivel sorg vir sy kinders, die duivel kyk na sy eie, die realiteit is, dat die duivel gee nie om vir mense, wat nie die Here dien nie, want sy doel en plan is klaar in hulle lewens besig om te realiseer, hulle is op pad hel toe, en dis wat Satan wil hê, hy wil soveel as moontlik, van Godse mense, soveel as moontlik van die mense wat God gemaakt het, en hoor mooi wat ek sê, elke man, elke vrou, het die potentiaal om kind van God te word, hy het gesterf vir elke man, Jesus het gesterf vir elke man, vir elke vrou wat op hierdie aarde leef, en daarom is het so belangrijk, dat ek en jy sal uitleef as een getuie van Christus, so dat allemaal, Jesus kan leer ken, en allemaal een ontmoeting met hom kan en tot bekering kan kom. Maar omdat jy kind van die Here is, moet jy weet, ja, hy gaan op jou focus. Hy gaan jou probeer laat val. Hy gaan op slinkse planne en slinkse maniere probeer werk om jou te vernietig. Maar ons het geen rede om bang te wees. En Jakobus sê juist, ons moet ons verbly wanneer ons in allerhande versoekinge val. Hoekom? Want dan weet ons. Ons weet, ons vijand lê wakker oor ons. Ons doen iets reg. Dan is daar een vierde punt, en hierdie punt oorskadu, hierdie vorige punt wat ek nou net genoem het, en dit is, daar is baie meer vir ons as teen ons. Geliefde, hoor weer, daar is baie meer vir ons as teen ons. Ons lees daarin, in 2 Koning 6 vers 17, toe Elisa en sy dienskneg opstaan die oggend en hulle stap uit, lees ons die volgende, en Elisa het gebid en gesê, Here, open toch sy oor, dis toe hierdie dienskneg sien wat om hulle aangaan en hy sien al hierdie vijand, sê Elisa, Here, open toch sy oor, dat hy kan sien, en die Here het die oor van sy dienaar geopen, dat hy kon sien, en met eens was die berg vol perde en waans van vuur rondom Elisa. Nou ek wil vir jou ietsie vraag, kind van God, dink jy vir een oomblik, God gaan jou alleen laat die vijand met jou maak wat hy wil?
Denk jy die God wat jou so lief het, gaan jou los, dat hy jou kan vang en een strik kan stel en met jou kan woer speel, soos wat hy wil? Ek wil vir jou sê, dan het jy min vertroue in die God wat ons aanbid. Want ons God is ver groter as enige planne wat die bose kan smee. Ons God is ver groter as enige iets buitenkant wat tot ons kan aanval. En ons moet weet wie ons is in die Here. Ons moet weet, want groter is hy wat in my is, as hy wat in die wereld is. Groter is hy aan wie ek behoor, as enige vijand wat die my kan staan. En by the way, as ons die woord van die Here lees, is daar soveel goed wat die Here vir ons sê. Wat ek en jy in hom is, hoor mooi, wat ek en jy in hom is, as ek net een paar kan noem, 1 Korintiërs 10 vers 13 sê, wanneer die vijand ons versoek, sal hy vir ons in die versoeking, sal die Here vir ons die uitkomst gee, hy sal ons help. As ons gaan kyk na wanneer ons vervolg word, sal die Heilige Gees in ons gees getuig van Jesus, sodat ons staande kan bly. Volgens Johannes 15 vers 16, wanneer ons gaan kyk, Lukas 10 vers 19, ek en jy het gesag en mag en autoriteit oor die werk en oor die planne van die bose. So kan ek aanhou, Efesiërs 6, die wapenrusting van God, waarvan Jesus Christus, die is in essentie, die inhoud van daardie wapenrusting is. Dan natuurlijk, die Gees van God, wat in ons woon, die Gees van God wat deel is van ons, wat ons lei in die volle waarheid. Jy kan gelees Johannes 14, 15, 16, hy sê vir ons so spesifiek in Johannes 16 vers 17, vers 7, dat die Gees van die waarheid ons in die volle waarheid sal lei, en dit wat in die toekomst sal gebeur, aan ons sal verkondig. En ek wil jou vandag aanmoedig, ek wil jou bemoedig, geliefde, groter is hy wat in my is, groter is hy die Gees van God wat in my woon, as hy wat in die wereld is. En ek wil jou aanmoedig om absoluut die werking van Godse Gees in jou leven te soek, om stil te raak in sy teenwoordigheid, en toe te laat dat hy in jou spreek, dat hy die waarheid in jou openbaar. Ons het nie nodig om afhankelijk te wees van een of ander prediker om ons te waarsku wat wachter op een muur is. Nee, ons het die Gees van God wat in ons is. En hy sê juist, omdat die Gees van God, en Johannes sê hy, omdat die Gees van God in ons is, het ons die salwing van die Heilige Gees, en ons weet alles. So weet, groter is hy wat in my is, as hy wat in die wereld is. Volgens 1 Johannes 4 vers 4, en dit bring my by een laaste punt, wat baie belangrik is vir oggend, en dit is, behandel jou vijand met die beste. Hoor gou gou mooi, behandel jou vijand met die beste. Weet julle wat, ons lees daar in 2 Konings 6 vers 22, en sê Elisa toe die koning van vrou, wat moet hy doen? Sê, sit aan hulle brood en water voor, dat hulle kan eet en drink, en hulle heer kan trek. In vers 23 lees ons, en hy het hulle een groot maaltijd berei, en nadat hulle geëet en gedrink het, hulle laat gaan, en hulle het na hulle heer getrek, en die bendes van die armeers het verder nie meer in die stad van Israel gekom nie. Onthou, Jesus kom en hy sê, ons werk anders. Ons vijand is nie vlees en bloed nie. Ons vijand is die bose wat mense gebruik. En ek denk, Elisa het hierdie vir ons so mooi gedemonstreer, dat hy het nie toegelaat laat die koning die mense skade doen. Nie, inteendeel, hy het laat die koning vir hulle die beste voorsit. En nadat hulle die beste gekry het en mooi versorg is en teruggegaan het, het die koning van Aram weggedraai en hy het nooit weer oorlog kon maak ten die koning van Israel nie. Dit het iets in sy gees en sy hart losgemaak. En so kom Jesus en hy gee vir my en vir jou ook die opdrag rondom ons vijande. En hier is belangrik. Weet jy wat? Mense van ander ras of kultuur of taal, etnische groep, is nie ons vijand nie. Is nie ons vijand nie. Die Here het hulle ook lief. En ek jy moet besef, wanneer ons so in haat spreek van hulle, dan breek ons Godse hart. Wanneer hulle so in haat spreek van my en jou, dan breek dit Godse hart. Want Godse plan is nie, dat enige mens, of hy wit, swart, bruin, Chinees, Japanees, Watsonees ook al, is nie Godse hart, dat enige mens verlore gaan nie. Maar dat allemaal tot bekering moet kom.
En daarom gee Jesus vir ons so belangrike opdrag, hoe ek en jy met ons vijand moet maak. Hoor gou-gou. Hy sê in Matteus 5 vers 44 tot 48 sê hy vir ons, maar ek sê vir julle, julle moet julle vijande lief hê. Seën die wat julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. En dan in vers 48 sê die volgende: wees dan volmaak soos julle Vader in die hemel volmaak is. En wanneer hy dit sê, dan praat hy juist van die manier wat ek en jy ons vijand moet hanteer. Wow, ons dien amazing God. So as ek vinnig hierdie 5 punte vir jou kan saamvat, weet in 2021, geliefde, jy het 'n vijand. Tweede punt, wees op jou hoede. Wees op jou hoede. Die derde punt, die vijand kan op jou fokus. Die vierde punt, daar is baie meer by jou as wat die vijand ooit in jou kan doen. Groter is hy wat in jou is, as hy wat in die wereld is. En die vijfde punt, wees lief vir jou vijand. Bid vir hulle, draag hulle op aan die Here. Moenie laat toelaat dat die vijand jou blydskap steel nie. Dat die Satan jou blydskap steel nie. Daar die man, daar die vrou wat teen jou staan, wat by jou inbreek, wat jou beledig. Bid vir hulle. Seën hulle in die naam van Jesus. En jy sal verstom staan oor wat die Here doen. Jy sal verstom staan oor die werking van Godse Gees in jou lewe. So ek seker daarvan, as jy hierna kyk, sal jy besef, maar dit is jou werk om hierdie verantwoordelikheid op te neem in die dag waarin ons vandag leef. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U met ons is en dankie dat ons vandag kan weet, Here, hoewel daar 'n vyand is wat planne teen ons smee en op ons kan fokus, Here, het ons 'n God wat in ons is, wat ver meer is as hy wat in die wêreld is. Here, en daarom bid ek dat U ons sal help, dat ons sal waaksaam wees, dat ons harte sal bewaar. Here, sodat die vyand nie 'n inbraak in ons lewens maak nie. Maar nie net dit nie, Here. Dat U ons ook sal help om ons vyand lief te hê. Here, ons vyand, want ons vyand, die mense wat voor ons is, is nie ons vyand nie. Here, die bose, die Satan, die bose geeste. Here, hulle is die vyand. En ons bid, Here, dat U ons sal help om ons fokus op die regte vyand te sit en nie die wat voor ons staan nie, maar Here, dat ons die verantwoordelikheid sal neem. Here, dat ons dit ons werk sal maak om werklik lief te wees vir elke man, elke vrou, om ons en U liefde aan hulle te openbaar. Ons eer U daarvoor in Jesus kosbare naam.